Halleluja! Hallo almal. Ons is by dag 2 van ons oordeenking en ek lees dadelik vir ons uit die woord van die Here uit. In Jesaja 9 vers 2 lees die volgende: U het die wat nie meer 'n nasie was nie baie gemaak. Hulle blydskap groot gemaak. Hulle het hulle in u teenwoordigheid verbly soos mense wat bly is in die oestyd, soos hulle juig wanneer hulle die buit verdeel. Geliefdes, die konteks van hierdie is Jesaja het geprofeteer, want jy sien, in daardie tyd het die volk van God gesmag na God se leiding en die volk van God was daai tyd nie net in politieke slawerny of in ballingskap gewees nie, maar hulle was ook in 'n geestelike onderdrukking en dit was vir hulle soos duisternis gewees. En geografies gewys het hierdie gebeur in die noordelike deel van Israel en die volk van God het deur 'n verskriklike moeilike tyd gegaan. Maar hoekom het Jesaja hierdie gesê? Hoekom het hy gesê hulle blydskap was toe groot gemaak? Hulle blydskap was herstel, hulle vreugde was herstel, want hierdie het verwys na 'n profesie toe en hierdie direkte profesie het in vervulling gekom as jy gaan lees wat sê hulle in Matteus 4 vers 12 tot 17. En hierdie presiese deel was aangespreek en Jesus was besig om te bedien in Kapernaum wat in die hart was van noordelike Israel. En die boodskap wat daar toe deurgekom het, is Jesus is ons lig. Geliefdes, wat ek net vir ons wil sê vandag, is al gaan jy deur 'n geestelike duisternis en jy voel, joh, maar dinge lyk moeilik vir my, wil ek net vandag vir jou sê, Jesus bly die lig. En ons is ook geroep om lig in hierdie wêreld te wees. En baie kere skyn ons lig nie meer so helder nie, weens omstandighede, weens dinge waardeur ons gaan. Maar moenie dink weens omstandighede dat Jesus Christus se lig geensins enigsins 'n bietjie dowwer geword het nie. Jesus bly die lig. En die rede vir die lig is om ons hoop te gee, om vir ons duidelikheid te kan gee op die pad vorentoe, om vir ons te wys waartoe. So ek wil net vandag vir jou 'n boodskap van hoop bring en vir jou sê, alhoewel jy voel jy is in 'n donker seisoen, Jesus is die lig, my vriend. Vra net vir hom om jou pad vir jou duidelik te maak. Sê vir hom, Here, kom skyn u lig in my lewe, want ek is verlore. Here, hier teen die einde van die jaar, dinge lyk moeilik. Dinge gaan dol by die werk, dinge gaan moeilik gesondheid gewys met 'n familielid of wat ook al jou uitdaging mag wees, of dalk voel jy emosioneel net 'n bietjie uitgeput en jy is soos, joh, ek wens hierdie jaar kan net klaar kry. Dis 'n moeilike tyd. Al voel jy jy's in hierdie duisternis, roep op die Here aan in hierdie tyd en sê, Here, U is my lig. U is my hoop en ek sal my vreugde vind by U. Dankie, Here, dat U altyd daar is vir my. Amen. Geseënde dag vir elkeen. Totsiens.